nog steeds. Hij heeft nog nooit zijn kracht verloren. Die bediening moet levendig wees, want dat is een kracht tot redding voor elkeen wat daarin glo. Amen. Ons is live, baie welkom ook voor allemaal wat live inskakel. Ek wil jullie ook vragen, die wat in gemeente is, is ook altijd wat ik jullie nooi om op je phone te wees, is as jy dat ook net die live wil share, want daar is baie keer mense wat op een plek sit, wat niet die boodskap kan hoor nie. En ons het soveel getuienisse, soos wat nou vanavond die uitgegaan het, van mense wat oor die live gezond geraak het, vir wie ons gebid het, ek getuig vir iemand, net vanochtend weer, was het vanochtend of gisterochtend? Gisterochtend getuig ek vir iemand van een van die live gedeeltes, waar ons vir vrou gebid het, want sy sit in een rolstoel, en sy twee knievervangings gehad, maar dit was al twee, dit was mislukking albei. Sy sit in een rolstoel, en sy vraag, kan ek nie vir haar bid nie, en ons bid vir haar, of ek bid vir haar in die kantoor, ek sê, sit maar net die foon so op jou skoot, sit hom op live, ach op loud, en dan lê jou hande daarop, en ek gaan vir jou bid. En ek bid vir en toe sy klaas, toe ek klaas, nou wacht ek bykie, gewoonlik is baie keer as die mense stil, want hulle huil daar, of is bykie bevoe, en want ek hoor is doodstil, ek sê, hallo, is jy daar? Nou hoor ek niks, maar ek kan hoor, die lijn is nie af nie. Ek sê, hoor die skies man, is jy daar? Sy, ek hoor so heil stem, sy sê, nee, ek is hier, ek is bezig om rond te loop, ek het hy stoel uit opgestaan. Dis die God wat ons aanbid, hy het nie een mens nodig om daar te wees nie, hy werk oor afstand, hy werk soos hy wil, wanneer hy wil, deur wie hy wil. Sê gaf jy een langs jou, deur wie hy wil. Amen. Prys sy soete naam. So, share asseblief die boodskap, dat mense hoop kan kry. Ek gaan een kort gedachte gou met julle deel, met die thema, ek het reeds ontvang. Sê vir die een langs jou, ek het reeds ontvang. Kijk, dis nie lekker een nie, want ou wil ons altyd vra, dis lekker mos om te vra, ach Heere, ek soek dit, en ach, sal hulle my help, en asseblief, en is het so? Meneer Jok, nee, ons allemaal vra heel dag. Ek dink ons gebed bestaan 99% uit vra uit, en hy 1% uit gewoonweg praat uit, en nou en dan uit dankie sê het. En na, kom ek deel gauw met u, baie bekende gedeelte die woord van Here is net vir my gepas, so kom ek het gebruik. Hy sê daar so in Handelinge 3 vers 6, maar Petrus sê vir hy ou wat bedel, hy sê, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou, in die naam van Jesus Christus die Nazarener, staan op en loop, amen. Weet u wat sê? Hy sê nie, wei, ons is nou op pad kerk toe, wacht net so bykie hier, sit nog so rikkie, ons gaan nou ingaan, dan gaan ons het ontvang, en dan gaan ek jou kom bless nie. Hy sê nee, goud en silver het ek wel nie, maar wat ek reeds het, sê saam met my, wat ek reeds het, dit gee ek vir jou, in die naam van Jesus, staan op, en die man het opgestaan, halleluja, weet jy, ek is bezig om te bid so een tyd terug, en ek is bezig om die Here te praat, en ek loop daar in my sitkamer, en ek bid, en ek praat met die Here, en ek sê, Here, dankie vir alles, en ek is bezig om te loof en te prijs, ek sê, Here, geef van my net hierdie autoriteit en die gesag, om vandag te gaan bedien, onder die kracht van die Heilige Gees, en die Here stop my net daar. Hy sê, wat wil jy nog, jy dit reeds? Julle vra so, maar gee dit, jy dit reeds? Jy maak so geskok. Hier sê jy dit reeds. Nou denk ek bietjie terug, want partykie is ons so in gewoond om 'n paar goed te bid. Ek moet net nou mooi ding, wat het ek alles gevra? Die Here sê, jy het reeds die gesag, jy het reeds die autoriteit, jy het reeds die genesing, jy het reeds een woord van wysheid, jy het reeds een woord van profesie, want Christus is in my, want ons wat om aanneem, kom sy gees binnen my, en as sy gees in my is, dan leef Christus uit my uit, amen? Hy sê, jy het dit reeds. Ek wil vandag vir jou sê, sê vir een langs jou, ek het dit reeds. Halleluja, en die Here begin met my praat, en Jesus, ek skrik nogal man, want ek is net die mag van die gewoonte vir 20 jaar wat ek oud is, bid ek elke dag, bid ek, Here gee my dit, Here help my met dit, Here help my om dit te kan doen, Here gee vir my 'n woord, en Here sê jy dit reeds. Nou weet ek nie meer wat om te bid nie, nou moet ek my gebedsboekie aanpas, want skielik kom ek tot die besef, dis eintlik ongeloof wat ons uitbid, as ons weer vra vir iets wat ons reeds ontvang het. En eindelijk is dit bietjie ongeskik, om weer iets te vra vir iets wat jy reeds gekry het.
Want op die einde van die dag, toe besef ek, ons sit met nie net een witbrood nie, maar met een lekker warm witbrood onder die arm. En dan huil ons en smeek vir krummelkies. En vir een broodjie, terwijl ons met een warm brood sit. Die Heer het vir ons soveel gegee, maar ons is so gewoond. Ons wil altyd smeek vir nog, ons wil altyd huil en altyd kla en altyd net vra en partykeer is, ja, kom ons los, daar is 'n ander gedagte wat ek nou aan dink wat ek hier nou moet noem nie. En ons moan altyd voor die Here, maar op die einde van die dag het dit reeds vir ons gegee. Ek wil vanavond hê, jy moet mooi hoor, laat hom en haar wat die oor het om te hoor, hoor wat die Gees van God vanavond in hierdie gemeente sê, en aan elkeen met die woord hoor. Die dag wat jy Jezus aanneem, as jou persoonlike verlosser en saligmaker, dan gee hy sy Gees, want sy Gees het jou die oortuiging tot oortuiging gelei, dan begin sy Gees in jou geopenbaar word, en dan begin hy die Christus gestalte in jou na vore bring, om jou gereed te kry vir die bruilof wat daar gaan wees. Dis die grootste bruilof wat daar ooit sal wees, dis die bruilof van die Lam, sê amen. Kom ons hier om bykie vanaan, halleluja, ek wil vir jy sê, die Heilige Gees wat in my is, is die krag van God geopenbaar. En wanneer die Heilige Gees begin in my te woon en deur my te werk, omdat hy deel is van die drie-enige Godheid, dan het ek ontvang een woord van wysheid, insig, kennis, werking van kragte, profesie, tale, allerhande tale. Hy gee al die gawes, gee dan, en het werk op 'n bepaalde tyd, op 'n bepaalde manier, deur my, as ek het toelaat. In die Ou Testament was daar profete wat geroep is, hulle was gebore profete, vanat hulle gebore is, is hulle geroep as profete van die Here, hulle het afgesonder gelewe, een kant weg van allemaal af, en sê hulle so nou en dan kom, en dan gee hulle net die woord en sê, so sê die Here. Maar dit was baie keer mense wat nogal ongenaak was, tamelijk bombasties en tamelijk regheid en tamelijk paar dingetjies, jy kon sien hulle meng nie met mense nie, hulle is ook nie daar om jam te smeer nie, hulle sê ding en hulle is klaar. Maar weet jy wat, toe in die Nuwe Testament kom ons, en vanat Jezus gekom het, toe gee hy sy Heilige Gees vir ons, hy sê, is vir julle voordelig as ek weggaan, want ek stuur vir julle aan die trooster, hy sê julle leer en lei en onderrig en alles wat julle moet weet, amen? En hy gee nou die Heilige Gees binne, en nou die Heilige Gees binne is, nou beoefen ons die gawes, en nou kan jy deur die Heilige Gees enige gawe beoefen op 'n gegewe tyd, soos God het vir jou gee. Party mense mint meer uit bietjie in profesie, party ons is meer leraars, elke ou het mos 'n smaak, is dit so? Ons is mos nie selfde nie. Maar ek wil vanaand hê jy moet my baie mooi verstaan. Jy hoef nog nooit te geprofeteer het nie, maar as die behoefte daar is en jy laat die Gees van God toe, sal jy sê so sê die Here en dit sal so wees. Jy het nog nooit jou hand op siekes gelê nie. As die behoefte daar is en jy gaan in die geloof, sê jou hand op siekes lê, hulle sal gesond word. Amen. Ek wil vanaand hê jy moet baie mooi verstaan. Jy het dit reeds ontvang. Sê weer vir mekaar, jy het dit reeds ontvang. Jy het dit reeds ontvang. Nou ek wil vanavond bykie met jy praat oor hierdie saak. Ek wil so bykie tweeledig het aanhaal. Ek wil nog een vers vir jy aanhaal. Dis so drie versies. Matteus 6 vers 31 tot 33. Hy sê, daarom moet julle jul nie kwel en sê, wat sal ons eet? Wat sal ons drink? Wat sal ons aantrek nie? Want dan al hierdie dinge soek die heidene. Wat sal ons eet? Wat sal ons drink? Wat sal ons aantrek? Wie soek het? Wie sê heidene? Nee. Julle moet by my bly. Ons is heidene wat geregverdig word deur die bloed van Jesus. Dan is ons nie meer heidene nie. Dan is ons Godse kinders. Jy moet by my bly. Want julle hemelse Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, al die dinge sal vir julle bygevoeg word. So wat sê hy hier? Hy sê die ongelowiges is nog besig om te soek vir geld en wat gaan hulle maak en is bekommerd. Maar ons as kinders van die Here wat die koninkryk van God soek, ons weet, ons het dit reeds ontvang. My brood en my water is gewis. Halleluja. Hy sê daar sal nie haar van jou hoof afval nie, want ek is met jou. Hy sê ek weet wat sy gedagtes ek kan gaan die jou koester. Ons het dit ontvang, toe ek Christus aan my kant het. Kom ek sê nou vir jou, 'n goeie pa, sy kinders, lei nie honger in sy huis nie. Is dit so?
Nou, wie is mijn pa? Come on, mensen, wie is ons vader? Hij zegt als jullie vaders wat slecht is. Als jou kind jou een brood vir hom nie, knip en geen, en hy sê, hoeveel te meer die hemelse vader. Ek wil nou vir jou sê, wanneer jy in die volmaakte wil van God beweeg, is jou brood en jou water is gewis, dit sal goed gaan met jou, daar is peanut en jam, en daar steaks by. Partykeer tuna ook, maar mag hier help, dat ons meer by die steaks hou. En partykeer kan jy slaai ook een, en eet jy hoender. Maar ek wil vanavond vir jou sê, God het vir ons dit reeds gegee. Here sal u voorsien. Ag Here, ek weet nie wat ons gaan maak nie. Hier is moeilikheid voor. O Here, ons moet uitwees en dan heilig voor die Here. Ek moet uitwees by hierdie plek en baie van ons ken die wat hier sal weet. En Here, ag ek weet nie en ek gaan my werk verloor of ek moet die einde van die maand klaar maak. Here, waantoe? En weet jy wat? Gaan luister mooi dat 90% van al die goed waaroor ons bekommer is goed wat nog gaan kom. Is nie goed wat heiliglik gebeur nie. Bly mooi by my, hoor mooi wat ek vanavond vir jy wil sê. Ons is bekommerd oor wat môre inhou, terwyl die woord van jy sê, kwel julle nie oor môre nie. Môre sal vir homself sorg. Hy sê, kwel julle nie oor môre nie, môre sal vir homself sorg. Maar ons is so besig ons te kwel oor môre, is omdat ons ongeloof inkom, dat ek weet, vandag is ek nog okay, maar wat gaan môre gebeur? Vandaag het ek nog een dak oor my kop, maar môre moet ek uitwees. Maar ek wil nou vir jou sê, môre sal God vir jou voorsien. Leef vir vandag. Moet nie vrees toelaat nie, want die begin van vrees is einde van geloof. Sonder geloof kan ons God nie behaag nie, Hebreërs 11:6. Nou ek wil vandag vir jou sê, dat hy wat na God gaan moet glo dat hy is en hy beloner is van die wat hom soek. Jy moet saam met my weet, dat elke dag, hier wat ons hier sit, het ons iets gehad om te eet. Ons het nog een dak oor ons kop. Ons het allemaal nie self te stel een dak oor ons kop nie, maar ons het dan nog een dak oor ons kop. Dit reende al kan buiten, ons sit hier in een lekker saal, een mooi kerk. Ons is best van Here te aanbid. Maar partykeer hardloop my gedagte vermoor. Wat gaan volgende week gebeur? Dis die einde van die maand amper, wat gaan gebeur? So ek worry nou oor een ander dag, maar vandag het God klaar voorsien. Ek het reeds ontvang vandag. Verbly jou vir die dag waarin jy is. Want elke dag sal God vir jou voorsien. Hy sê, kyk na die mossies. Ek geef hulle elke dag, hulle ly nie honger nie. Maar ons wil te ver vooruit dink. Dan begin ons voel, die Here kyk nie na ons nie. Kyk waar jy nou is. En probeer net so bietjie daar uitskuif. Probeer nou op die Here fokus. Dan besef jy meestal, daar is omstandighede wat ons nou in sit. Ek sê nie, daar is nie, dit besef ek. Maar meestal is ons bekommerd oor iets wat kom, nie oor iets wat is nie. Kan ek julle nou nog een geheim vertel, en dit is een goeie statistiek, dit is een feit. Daar is bewys dat 90% oor al die dinge waaroor een mens jou bekommer, nooit gebeur nie. Ja, so skuif daai 9 weg, stel eens net oor die 1. Why not? Dit is so makkelijk soos dit. Nou ek wil gauw vir u sê, is mos soos die beeldhouwer wat, hulle vraag om, hoe kap jy, hoe weet jy, hoe kap jy hierdie perd uit die klip uit? Hy sê, ek kap net als wat nie soos een perd lykie. Ok, nou wil ek vir u sê, tydelik, het ek nou hanteer, het ons te veel, waaroor ons wil bekommer, omdat ons God nie vertrou, vir wie hy is nie. My God sal my nie honger laat nie. My God sal my nie honger laat gaan slaap nie. Maar ek kan nie die Here nie ken, en op die einde, ek sê altyd die voorbeeld, jy kan nie die Here die spaarwiel maak, en vra hoekom jy stuurwiel verkeerd gedraai nie. Maak God jou stuurwiel, soek allereerst die koninkryk van God, en na sy gerechtigheid, en dan sal hy alles vir julle gee, wat julle nodig het, sê julle amen. Hy sê soek, na die koninkryk van God en sy gerechtigheid en alles wat nodig is. En ek sê vanavond dit vir julle onomwonde, dat die Here sal voorsien. Jy het dit reeds ontvang. Sê dit weer, ek het dit reeds ontvang. Hy sê, kwel julle nie oor wat jy sal eet nie. Die Here sê so. Kom ons gaan bietjie verder. En ek kom nou terug weer by die geestelike aspek.
Hoeveel keer vir ons, Heere, ek wil graag profeteer. Heere, ek wil die woord ken, ek sal graag vir jy wil werk. Wie is nou eerlijk, ons gaan nou nie jok nie, nee. Maar wie het al gevoel, Heere, ek wil graag vir iets beteken. Ek wens, ek kan ook die woord vir mense bring, of een woord van wysheid, of ek wil iets die woord kan bedien. Ons allemaal. Hy het vir ons een woord gegee. Wie van het nie een Bijbel nie? Wie het nie een Bijbel nie? Eerlijk, jylle mag my hand opsie. Wie het nie een Bijbel nie? Allemaal het een Bijbel, so jylle het allemaal om ontvang. Jy moet hom net oopmaak. I rest my case. Ons het gevra, Here gee my een woord. Here, ek wil kan bedien. Nou as jy die woord het, het jy die woord van die lewe so jy kan bedien, jy die padkaart so jy kan richting aanwys, jy het die woord vir vermaning, terechtwysing, vir onderwysing, die woord sê hy is vir alles bedoel, so ek het alles klaar ontvang. Ek moet nou net begin ietsie doen daar trend. Ek het nogal by geleentheid, nee, toe dink ek in hierdie tyd wat ons nou is, kyk ons is nou nie meer in Jan van Riebeekse tye nie. Toe dink ek ook, nee man, ding het al verander en ek gaan, o Benna, ek gaan betaal januari my gym voor, ek betaal sommer vooruit vir paar maande. Ek het gereeld opgedaag, ek daar voorbij gestap na Douwies toe, om een toebroodjie te gaan eet. Ek het baie genoem, ek het nooit fris geraakie. Ek was gereeld daar binnen, bykie by ons gesels, en bykie geterg, vir hulle part, as ek sien hulle hardloop so, en kry ek moldsteek, of vryf ek, vee ek maar die zweet af by my. Ek was gereeld na by die gym, selfs in die gym. Ek het nooit muscles gekry nie. Hoekom nie? Hoekom nie? Ek wil nie hoor wat jy nou wou sê nie. Maar wat ek wel vir julle wil sê, as jy nie insit nie, as jy nie besef dis daar, ek kan dit net gaan haal, maar ek moet my deel doen nie, gaan jy dit nie ontvang nie. Want die apparaat is daar, die plek is daar, die kennis is daar, en weet jy wat, die muscles is ook daar, het moet net ontwikkel word. Maar die fliksheid, die manne moet, die motivering is nie daar nie, die wilskracht, om eerder daan te stap en voorbij die donut plek, en come on mense, wie stap nou voorbij die donut plek? Ek wil vanavond vir jou sê, die Heere wil ons gebruik, hy het sy woord vir ons gegee, jy wat te begeert het om vir God iets te beteken, al wat jy moet doen, maak sy woord op, begin sy woord leer, en soos wat jy lees, gaan hy vir jou inspirasie gee, en wanneer jy inspirasie kry, kan jy gaan en sê, so sê die Heere, die oomblik wat ek Jesus ingeneem het, het ek het ontvang, ek het die woord ontvang, en die woord wil lewendig word in my. Party mense gaan die Bybel vat en hulle gaan hom lees. Hulle gaan lees elke versie. En hy gaan lees en hy kan die Bybelboeke deurlees een na die ander. Van Genesis tot Openbaring en tot by Moses. Hy kan alles lees. Hy gaan niks verstaan nie. Maar jy wat Jesus aangeneem het, jy kan een versie lees en die Gees gaan hom vir jou oopmaak, want jy dit reeds ontvang toe jy Jesus aangeneem het. En daarom wil ek vir jy sê, daarom is die Bybel die enigste boek wat hy nog nooit kon neersit en sê, hy is klaar met hom nie, want hy het elke keer iets niets, want die Gees van God wat jy ontvang het, wil dit wat hy aan jou gee lewend maak. Jy kan vanaand met autoriteit en met gesag gaan en gaan bedien. Het is tyd dat die kerk van die Here wakker word. Ons moet ophou wag vir die herder om te lam. Skape lam, die herder pas op. Dis is nou bykie hard, gaan dit nou stadig sê. Hier is daarom so'n paar boere, hier is een paar mense wat met vee al gewerk het vroeger. Is daar iemand wat weet hoe werk skapies en waar kom hulle vandaan? Is nou nie blommiekies en bykies, is meer skapies en lammiekies. Die kerk het baie lank een probleem gehad. Die pastoor, die herder van die gemeente, moet skapies kry. Nee mense, herder gaan en hy kry skape, so dat hy sy kudde recht kry, ja, maar om een gezonde kudde te wees, moet hy self voortlever, deur te lam. Amen? Dis nou tyd, dat dit wat ons ontvang het, om het te gaan gee.
Die Heere het dit vir jou gegee. Moet nie vraag, Heere, maak my een profeet nie. God het jou klaar profeet gemaakt. Begin die profeet uitlewe. Moet nie vraag, Heere, asseblief. Heere, gee my een woord. My Heere het klaar sy woord gegee. Maak net op en lees. Moet nie vraag, Heere, Heere, asseblief, gee my die autoriteit, gee my die mandaat nie. God het jou die mandaat gegee, het gesê, gaan jy en maak disciples. Hy het dit alles vir jou gegee. Jy het dit reeds, gaan bedien het net. Mag jy hierdie seën, mag jy dit gedagte vir iets beteken, oor vanavond, jy het dit reeds ontvang. Kom ons hou op, vraag vir iets wat ons reeds het. Kom ons hou op, moun, nadat die Heere goed is vir ons. Ons het nog een warm bekkie en ons het een kar waarmee ons rij. Ja, die petel, hy lyk is op zero, morgen gaan ek loop. Maar ek gaan vir jou beloof, morgen gaan jy nie loop, nie die Heere gaan voorsien. Maar terwijl jy vandag rij, waai vir die mense, hou op skimp vir geld vir morgen. God gaan voorsien morgen. En na, begin dankbaar wees vir wat jy vandag het. Count your blessings. Ek leer my kinders een ding en daarmee sluit ek. Solank as wat ons altyd waardeer wat ons het, sal ons altyd genoeg hê, dat ons ook kan uitgee. My dag as jy mee waardeer nie, dan kan die Heer jou nie vertrou nie. Waardeer wat jy het. Jy het dit ontvang. Jy wat vanavond al voel, kom ons buig ons hoofde.